Goeienaand aan julle almal. Dankie dat julle saam reis met hierdie aanlyn kursus rondom die uur van gebed. En ons is vandag by ons tweede laaste sessie wat handel oor hierdie sirkel van gebed en wat vir ons 'n groot bydra lewer tot ons eie persoonlike gebedslewe. Ons het se mekaar gesê dat heel dikwels is ons gebede soos 'n roetine en ons sukkel om nuwe inhoud daaraan te gee. En daarom help hierdie sirkel van gebed ons baie. Ons het begin deur te sê, dit vat ongeveer 5 minute per segment, maar ek dink soos wat ons nou aangegaan het, het julle ook besef, dat somtyds sal party segmente meer van ons tyd in beslag neem as ander. Maar hierdie is, denk ek, 'n absolute verrykende toevoeging tot ons elkeen se persoonlike gebedslewe. En vanaand gaan ons stilstaan by segment nommer 9 en segment nommer 10. En dit is namelijk die rol van sang en lofprysing en dan oordenking. Dit is waarskynlik die twee segmente in hierdie gebedsirkel wat baie verwaarloos word. En vanaand gaan dalk vir jou soos 'n nuwe openbaring wees of 'n nuwe lig wat jou gaan opgaan en mag Heilige Gees jou op 'n besondere manier vanaand bedien, ook in jou gees en in jou hart. Ek groet jou in die naam van die Vader en van die Seun en van Heilige Gees. Kom ons val met die deur in die huis. En ons begin dadelijk met sang en lofprysing. Martin Luther het een keer geskryf en gesê, "The gift of language combined with the gift of song was given to man that he should proclaim the word of God through music." The gift of language combined with the gift of song was given to man that he should proclaim the word of God through music. En hierdie lofprysing en sang tydens 'n mens se eie persoonlike gebedstyd moet ons oppas dat ons nie deur ons eie skaamte laat oorweldig nie om te sê, maar ek het nie 'n stem om te sing nie, ek kan nie by die noot bly nie, dit het niks daarmee te doen nie. Dit is om die Here te loof en te prys deur middel van sang, deur middel van 'n lied. En daarom is dit miskien 'n verwaarloosde element van ons gebedslewe en mag Heilige Gees dit sommer vir ons opnuut weer inskerp en vir ons daai deur oopmaak vandag, sodat ons dit in ons eie persoonlike gebedslewe kan indra. Ek lees in Psalm 100 vers 2. Almal op aarde juig tot eer van die Here. En dan sê hy in vers 2: Dien die Here met blydskap. Kom voor hom en sing met vreugde. Min mense sing alleen. Min mense sing alleen. 'N plekkie waar ek regtig waar baie keer sommer net sing saam met die Here en saam met die Gees is wanneer ek motorfiets ry. Wanneer my helm op is en ek ry so lekker en ek geniet sommer net en ek waardeer die Here vir wat hy doen in my lewe en dat ek die voorreg het om dit te kan doen, dan sing ek baie keer die liedere wat ek uit my kop uit ken, sommer so terwyl ek ry. Maar in 'n mens se persoonlike gebedslewe is dit nie altyd aanwesig nie. 41 van die psalms verwys na lofprysing as sang. So as ons dit in ons gebedslewe kan invoer, sal dit en kan dit net 'n wonderlike verryking wees. Verder is sang en musiek in ons gebedstyd 'n absolute geestelike wapen. God woon daar waar die lofsange van sy kinders weerklink. Ek kan amper sê, Satan wyk daar waar die lofsange van God se kinders weerklink. Hy het nie 'n plek daar nie. Hy het nie 'n vashou plek op ons daar nie. Hy kan nie ons gedagtes daar beïnvloed nie. Hy kan niks daar doen nie. Want sang en musiek tot eer van die Here verdryf hom, as 'n mens dit as dit ware so kan uitspreek. Hierdie aspek van gebed kan jy rondskuif op hierdie uur van gebed. Dit maak nie saak nie waar jy dit plaas nie en waar jy dit sit nie. Jy kan dit in die begin doen, jy kan dit by nommer 5, 6, 7, maak nie saak waar nie. 'N mens kan dit enige plek inbring, omdat dit absoluut die atmosfeer van ons gebed kleur en beïnvloed. Dit kan 'n lied wees wat jy ken. 'N mens kan met die grootste gemak 'n lied voor God sing wat jy ken, of dit kan 'n lied wees wat Heilige Gees op daai stadium in jou hart indra en dit as dit ware uitstort in jou gees en dat jy dit voor die Here kan sing. Daardie stuk spontaniteit in ons gebedslewe met sang as deel van ons lofprysing is 'n wonderlike element. En daarom moet ons dit nie beperk net tot, ja, maar die Here het vanmôre vir my niks gegee nie. Nee, wanneer daar 'n lied in jou gedagtes inkom,
sing dit tot eer van die Here. Of wanneer daar 'n nuwe gedagte, gaan nou-nou vir jou temas gee, wanneer daar 'n nuwe gedagte in jou hart inkom, dan kan 'n mens dit weer met groot vrymoedigheid sing voor die Here. Ek dink een van die mees sprekendste voorbeelde van die rol van sang en musiek om die Here te loof en te prys, kry ons in 2 Kronieke 20 vers 20 tot 22. En ek dink ons ken daai verhaal, want is absoluut een van daardie diamantverhale wat in die Bybel vir ons nagelaat is, wat ons kan lees. En ek gaan vir jou vers 20 tot 22 lees. Vroeg die volgende môre het die leer van Juda uitgetrek na die woestyn van Tekoa. Op pad sê Josafat, hy is die koning: "Luister na my, almal van Juda en Jerusalem. Glo in die Here julle God en julle sal vas staan." Hulle is nou besig om op te trek teen vyande wat hulle bedreig het. "Glo in sy profete en julle sal suksesvol wees." Nadat hy die leiers van die volk geraadpleeg het, het die koning sangers aangestel om voor die leer uit te stap. Hulle het tot eer van die Here gesing en hom geprys vir sy heerlike heiligheid. "Loof die Here, want sy troue liefde duur vir altyd." En onthou, dit is wat hulle gesing het: "Loof die Here, want sy troue liefde duur vir altyd." En ek glo, met my hart soos wat hulle gestap het, het hulle dit oor en oor gesing. Want dit is wat die Here op hulle hart gelê het op daai stadium om te sing: "Loof die Here, want sy troue liefde duur vir altyd." En wat het gebeur? God het verwarring gebring en hulle kon die oorwinning behaal. En daarom is sang en musiek en lofprysing is 'n absolute geestelike wapen om oor die vyand, ons geestelike vyand, die Satan, te kan oorwin. Na hierdie oorwinning beëindig hulle, het hulle hierdie aanslag geëindig met lofprysing in 'n musikale vorm. Na die oorwinning noem die Jode hierdie vallei seën. Seën. En ek dink as ons dit hoor en ons lees dit vanmôre, dan wil ek sê waar sang deel is van ons gebedslewe, lei dit altyd tot seën. Is dit nie 'n pragtige verhaal nie, 'n mooi verhaal wat vir ons hierdie waarheid kan onderskryf en vir ons hierdie waarheid sommer net in ons harte weer kan opnuut vestig. In daardie gedeelte was sang absoluut die sleutel tot die oorwinning. En dit hoef nie ingewikkeld te wees nie, dit hoef nie moeilik te wees nie. Daarom wil ek graag vir julle nou 'n paar temas gee wat 'n mens Heilige Gees voor kan vertrou om die Here se grootheid te besing terwyl ons in ons gebedstyd is. Ek dink ons gebedstyd het baie keer afgeskaal tot 'n tyd van vra. Tot 'n tyd van waar ons begin deur die Here se almag miskien net te erken en dan gaan dit oor in 'n element van vra. En as ons deur ons families en deur ons almal gewerk het en deur ons eie lewensomstandighede gewerk het, dan is ons tyd dikwels verstreek en dan wil ons aanbeweeg. Want dit is die verskil tussen ons en 'n generasie of twee terug en dit is dat ons het 'n nuwe definisie van tyd. Maar wanneer ek lofsang en lofprysing in my gebedslewe inbring, is dit nodig dat ek hierdie uur van gebed sal toepas en daaraan 'n tyd sal afstaan om werklik die Here te loof en sy naam groot te maak. Daar kan liedere wees van lof. Dit is wat ons nou gekry het in 2 Kronieke 20. Sommige net om die Here te loof en te prys vir sy liefde, want dit duur vir ewig. Dis vir altyd daar. Liedere van lof. As jy 'n lied van lof ken, dan kan dit in jou gedagtes inkom en jy kan dit sing. Of Heilige Gees kan vir jou 'n gedeelte van die woord gee wat ook 'n element is van ons lofsang vir die Here. Die tweede ding is, ons kan liedere sing oor God se grootheid en sy goedheid. How great is our God? Dink ek is 'n lied wat ons almal ken. Hoe groot is ons God? Liedere oor God se grootheid, liedere van danksegging, om sommer net vir die Here dankie te sê. Ek dink aan daardie Psalm wat sê aan sy goedheid is daar net geen einde nie. Een sinnetjie, aan sy goedheid is daar geen einde nie. Een sinnetjie, aan sy goedheid is daar geen einde nie. En so gaan daar die hele Psalm. As ek reg kan onthou, Psalm 116. Liedere oor God se grootheid, liedere oor danksegging, liedere oor die name van God. Die name van God wat 'n mens kan 'n lied oor sing. 'n Lied vanuit die woord.
Jy lees dalk daai môre 'n stukkie in die Bybel en jy wil dit omskakel in woordsang. En dan kan 'n mens daardie teksgedeelte vir die Here sing. Die Jode met die psalms is daarvan ons 'n sprekende voorbeeld oor hoe dat hulle die lof van die Here kan besing en deurdat hulle die psalms getoond sê het en dat hulle dit baie keer sing eerder as om net te lees. En dan is daar liedere van die hart. Dit is sommer net ons my en jou liefdesverklaring om vir die Here dankie te sê dat hy ons liefhet en dat ons hom liefhet. Hierdie is verskillende temas wat 'n mens Heilige Gees voor kan vra om in 'n mens se gees in te stort waardeur ons die grootheid van ons God kan loof en kan prys. Kom ek sê dit weer vir jou, liedere van lof, liedere oor God se grootheid en sy goedheid. Liedere van danksegging. Liedere oor die name van God. Liedere oor die woord, die teks in die Bybel. En dan liedere van die hart. Liefdesverklaringe teenoor ons Hemelse Vader en Jesus en Heilige Gees. Ek wil graag sê, Here, leer my sing. Here, leer my sing. Hier is 'n element in ons gebedslewe. Wat ons nou met die volgende praktiese oefeningkie sommer net op die tafel gaan sit en vir mekaar gaan sê, kom ons voer dit in. Dis dalk 'n verwaarloosde element. Dis dalk 'n element wat jy gebruik. En wat jy vanmôre kan sê, "Sjoe, dankie," of vanaand kan sê, "Sjoe, dankie, ek het nooit besef dat dit 'n segment kan vorm van hierdie uur van gebed in my persoonlike gebedslewe nie." Kom ons kyk na 'n praktiese toepassing. Stop in jou tyd van gebed. En dan sing jy 'n lied vir die Here. Kies 'n spesifieke tema. Sê Here, ek wil vandag die woord sing. Here, ek wil U grootheid besing. Ek wil U almag besing. Ek wil een van U name besing of ek wil sommer net my liefde verklaar. Net soos jy graag wil. Kies een van daai temas wat ek net te veel genoem het. Dan vra jy vir die Heilige Gees om 'n lied in jou hart in te stort. Dit kan 'n lied wees wat jy ken. Dit kan 'n lied wees wat Heilige Gees uit jou liedere skat kan gaan uithaal en dit in jou gees kan instort sodat jy bewus raak daarvan. Of dit kan 'n nuwe lied wees. Dit kan 'n sinnetjie wees wat jy herhaaldelik sing, wat jy sommer jou eie melodie byvoeg en bysit, maar waar jy uit die hart uit kan sing tot eer van ons Hemelse Vader. Sing liedere van dankbaarheid, want dit bring jou altyd in right standing voor God. Sing liedere van dankbaarheid. Broer en suster, kinders, elkeen van julle wat hierna luister, moet nooit te skaam te kry vir jou eie stem. Nêrens in die woord staan dit nie. Ja, sekere mense is bedeel met 'n sekere sangstem, maar wanneer ek en jy bid, en wanneer ons in die teenwoordigheid van God is, wat ons nou al op hierdie stadium en hierdie uur van gebed verseker is, dan maak jou stem en jou stemkwaliteit en die manier hoe jy sing, geen saak nie. Heilige Gees vat dit, ek glo dit met my hele hart, hy vat dit ons Hemelse Vader toe, en dit word die mooiste lied, en dit word die mooiste melodie voor ons Hemelse Vader. Want daar hy woon daar waar die lofsange van sy kinders weerklank. Die volgende element van gebed in hierdie uur van gebed is die segment 10 wat handel oor oordenking of meditasie. En ek wil dadelik vandag vir jou sê, moenie bevooroordeeld wees wanneer ek en jy die woord meditasie hoor nie. Daar is 'n baie duidelike Bybelse inhoud vir die woord meditasie. En wat ons baie keer sal vertaal met oordenking of dink na of dag en nag of op 'n gereelde basis. Dit is alles woorde wat ons wil sê, dit is waar jy tyd neem om dit wat God vir jou oor gepraat het te oordink. Jy spoel dit deur jou gedagtes. Dis nie 'n leegmaak proses nie. Dis nie 'n mantra wat jy herhaal en oor en oor en oor nie. Dis 'n tyd van nadenke en ek sal dit vandag vir jou wys uit die Bybel uit. Ons gebedstyd word wonderbaarlik versterk wanneer ons tyd vat vir 'n geestelike om 'n geestelike inset te bedink. Dit is wanneer ek stil raak. Ek het so ver beweeg. Heilige Gees het met my gepraat, ek het gehoor. En nou raak ek rustig. En nou spoel dit wat die Here vir my gesê het deur my gedagtes. En ek oordink dit en die doel daarvan is om te kyk en te hoor hoe ek dit in my lewe moet implementeer.
En dis 'n baie belangrike element van ons gebedslewe. Daarom is meditasie, oordenking, 'n absolute noodsaaklike deel van ons gebed. Dit is nie iets waarsonder ons sommer kan klaarkom nie. En wanneer ons kyk na ons vroeëre kerkvaders, dan het hulle baie tyd deurgebring in oordenking. Ek dink sommer aan Franciscus van Assisi, ek dink aan Martin Luther, ouens wat ure deurgebring het, wat gesê het hulle kan hulle dag begin as hulle nie ure in God se teenwoordigheid deurgebring het nie. Baie min van ons het hierdie aspek van gebed geleer. Baie min. Ons het min voorbeelde hiervan. Ons het nie baie mentors of geestelike leiers wat ons hierin gelei het nie. En daarom sukkel ons baie keer net soos met sang en lofprysing tydens ons gebedstye. Een van ons groot krisisse vandag, wanneer dit kom by hierdie, is dat ons is te haastig. En as ons nie hierdie uur van gebed inkleer en 'n bepaalde tyd op sy sit om sommer net 'n gedagte wat Heilige Gees in my hart gelê het, nou te sit en te oordink en vir die Here te vra, en daar is 5 minute beslis nie te kort nie. Ek wil sommer vandag vir jou sê, dis ook nie te lank nie. Voordat jou oë uitfees, daai 5 minute gevul, deur net na te dink en te sit rustig in God se teenwoordigheid en om toe te laat om met jou te kan praat vanuit dit wat hy met jou gedeel het. Ons is net dood eenvoudig, die siekte van ons dag is, ons is te vinnig. Ek het vir jou net gesê, ons het 'n nuwe definisie van tyd. En ons nuwe definisie van tyd is, hoe lank is 'n sekonde, hoe lank is 'n minuut, hoe lank is 5 minute. En daarom dink ek, wanneer ons teruggaan na daardie spiritualiteit toe, van om nie net alleen te wag op die Here nie, maar om in 'n tyd in te beweeg van nadenke en oordenking en stil te sit en te hoor en te luister en te praat en klarigheid te kry en uitklaring te kry oor dit wat die Here met my oor gepraat het. Met hom terug te praat daaroor. Te kyk waar en hoe ek dit kan implementeer in my lewe. Dit is 'n waardevolle element van 'n mens se gebedslewe. In die Ou Testament word hierdie woord vir oordenking of meditasie fokus op 'n innerlike studie van 'n geestelike saak. Kan jy dit sien? Dis nie 'n leegmaak van jouself nie. Dit is 'n innerlike studie, die binnekant van 'n geestelike saak wat die Here op jou hart gelê het. Kom ek lees vir jou Josua 1 vers 8, want dit is daar waar hierdie woord voorkom. Hou hierdie wetboek altyd by jou. Dink dag en nag daaroor na. Dit is daar die dink dag en nag daaroor na. Dis die woord in Hebreëus vir oordenking of meditasie. En hier is dit vertaal met dink dag en nag daaroor na, sodat jy alles kan doen wat daarin beskryf is. Jy sal dan sukses behaal op jou pad. Jy sal voorspoedig wees. Ons moet nie net na hierdie oordinkte dag en nag nie. Hier is 'n wonderlike belofte gekoppel. Wanneer ek en jy nadink en meditasie inbeweeg en dink oor dit wat die Here vir ons gesê het, sodat ons kan doen dit wat hy vir ons gesê het, dat ons dit kan implementeer, dan is daar twee pragtige beloftes. En dit is, jy sal sukses behaal op jou pad en jy sal voorspoedig wees. En ons koppel nie altyd hierdie beloftes aan daardie twee uitsprake van die Here wat hy hier vir ons gee nie. Dit is nie wonderlike beloftes nie. En dit alleen kan ons motiveer. Nie net om te kry nie, maar om in die teenwoordigheid van God te sit. Die uitvloeiing daarvan, wat God sê, 'n outomatiese gevolg daarvan, is dat jy sukses sal behaal op jou pad en dat jy voorspoedig sal wees. Daardie woord beteken ook dat ek neerbuig in afhanklikheid en respek en in agting voor die Here. In die Nuwe Testament 1 Timoteus 4 vers 15 gee jou volle aandag aan hierdie sake. Daardie gee jou volle aandag, die Griekse woord vir oordenking of dink na oor. Mediteer daaroor, spoel deur jou gedagtes Timoteus. Dink na oor al hierdie sake. Werp jouself in jou werksaamhede sodat almal jou vordering kan sien. Dit sê Paulus vir Timoteus. Timoteus, gaan dink na oor hierdie dinge en dan gaan implementeer jy dit, werp dit. Werp dit in jou werksaamhede, dan sal ander mense dit kan sien. En dit is werklik so. Waar ek en jy so in die teenwoordigheid van die Here was, kan mense rondom ons dit sien. Deur hierdie dissipline verkry ons geweldig insig in God en sy woord. Waarom? Want ons gee ruimte vir Heilige Gees om met ons te praat, om 'n indruk te laat op ons gees. Baie keer hoor ons sy stem
sommer net waar hy met ons praat en met ons deel. Dit is 'n wonderlike tyd. Raak stil voor die Here. Dink na en jy sal dit ervaar in jou gees. Dit skep ruimte wanneer ek en jy so stil raak om te mediteer en te oordink. Skep dit ruimte vir die invluisterende stem van Heilige Gees in ons binnekant. Baie keer wil mense die stem van God hoor, maar ons sukkel om dit te hoor omdat ons nie in hierdie tyd van stil word inbeweeg, rustig is, terugpraat met die Here oor dit waar hy met ons gepraat het en dan Heilige Gees toelaat om hierdie goed deur ons gedagtes te spoel nie. Ek wil vandag vir jou sê, doen dit en jy sal daardie invluisterende stem van die Heilige Gees in jou lewe baie duidelik hoor. En dis die groot verskil tussen ons en gelowiges van 'n vorige eeue. Hulle tyd gehad hiervoor. Hulle tyd gemaak hiervoor. Ja, ons kan baie maklik sê hulle het in 'n ander tydperk gelewe waar tyd 'n ander definisie gehad het, verseker. Ek dink wanneer dit by die Here kom, moet ons 'n bepaalde tyd vat en ook daaraan weer 'n nuwe definisie kom gee om te sê hierdie tyd is die Here sinne. Die res van die dag kan ek my hardloop en besig wees en bedrywig wees met dit wat ek wil doen, maar hierdie tyd sit ek op sy vir die Here en dit behoort aan hom. Ons tyd vandag bestaan uit honderde dinge. Daarom skaal af, vat 'n gedeelte van 'n dag en gee dit vir die Here en waarin jy ook 'n segment gebruik vir oordenking, nadenke of meditasie. Daar's 'n paar dinge wat ons wanneer ons nadenk kan oor 'n skrifgedeelte in ons gedagtes kan laat inkom en dit is om te fokus op God self of om te fokus op die woord. Dit wat ons gehoor het, gelees het, net in ons tyd saam met die woord, daarop kan ek fokus. Ek kan fokus op die werke van God. Ek kan fokus op oorwinnings van die verlede en die hede. Of ek kan fokus op positiewe gedagtes. En dis skrif gefundeer. Lees maar weer Filippense 4 vers 8. Moenie die negatiewe bedink nie. Moenie dat die negatiewe jou aftrek nie, maar bedink dit. So wanneer ek en jy in hierdie tyd van meditasie en stil word voor die Here in beweeg, ons kan fokus op God, op sy woord, op sy werke, op oorwinnings van die verlede en die hede en ons kan fokus op positiwiteit of positiewe gedagtes. Dit is nie net mense buite die woord wat vir ons iets kan leer oor positiewe gedagtes nie. Die Bybel is vol daarvan. En daarom kan ek en jy dit met groot gemak ook doen in ons eie persoonlike lewens. Kom ons kyk 'n bietjie prakties hierna. En dan doen ek en jy ook hierdie oefening wat ek nou vir jou gaan voorhou. Kies 'n tema vir jou tyd van meditasie. Kies 'n tema, besluit. Gaan ek op God fokus, sy werke fokus, oorwinnings van die verlede fokus? Gaan ek fokus op hoe ek oorwinnings behaal het in die verlede of in die hede? Gaan ek fokus op die oor God self of oor positiewe gedagtes? Jy kan besluit op waarop jy wil fokus. Maar besluit wat jy vandag gaan doen. Of miskien het die Here vir jou 'n bepaalde woord na hierdie afgelope week in jou gedagtes gelê. Ek dink in hierdie vastydperk wat ons deur gegaan het, het die Here dalk sekere skrif in jou hart vir jou gelê. En nou kan ons dit gebruik in hierdie tyd van oordenking en nadenke. Laat jou gedagtes beweeg deur al hierdie aspekte van die tema wat jy gekies het. Deurdink dit in die teenwoordigheid van Heilige Gees. Derdens, vra oor die tema wat jy gekies het, sodat jy tot 'n dieper verstaan kan kom oor hierdie tema. As dit gaan oor die werke van God, vra, Here wys my. Here, laat my die mooi raak sien. Gistermiddag sit ek sommer op ons stoep en ek sien twee duwe wat loop op ons geet. En ek dink toe die een duifie daar gesit het en die tweede een vlieg in en kom sit daar by hom, toe dink ek, wat 'n wonder is dit wat God geskep het vir voëls, dat hulle kan vlieg. Tot vandag toe kan die mens dit nie namaak nie. Ons kan nie vir onsself vlerke maak en dit namaak nie. Dit is net nie vir ons moontlik om dit te doen nie. Wat 'n wonder. Dit is hoe ons kan dat opgaan in die wonders van God, in die skepping, in die natuur, in die lewe, dit wat ons elke dag ervaar en beleef.
Bring altyd die woord in by meditasie. Bring die woord in. Here, U het ons nie minder gemaak as enigiets anders wat U in die wêreld gemaak het in Psalm 8. Bring die woord in. As dit gaan oor die grootheid van die Here, dan kan ons daarop fokus. Wees bewus van God se woord deurentyd tyd. God se woord gee vir ons 'n rotsvaste fondasie vir ons meditasies. Dit is vandag se lering. Die twee segmente van die uur van gebed wat die wêreld verander het. Daar toe die Jesus in die tuin van Getsemane was. En hy vir sy disippels gesê het, julle kan nie 'n enkele uur saam met my waak nie. En hierdie kursus gee vir my en vir jou inhoud. En hierdie vars inhoud van vandag, lofprysing en sang as deel van gebed. Meditasie en oordenking as deel van gebed. Vat dit. Vat dit. Voer dit in jou gebedstyd in. Vat hierdie twee segmente en gee hulle die regmatige plek wat hulle toekom. Vader, dankie dat ons met U kan praat in gebed. Dankie dat U die een is wat altyd daar is en wat vir ons deur gebed die deur geopen het om met U te kan kommunikeer. Om deur gebed te kan hoor wat U vir ons sê. Om deur gebed die fluisterstem van Heilige Gees in ons binnekant te kan ervaar. Dankie dat ons U kan loof en prys met sang. Dankie vir die gawe van die woord, die gawe van 'n lied wat ons kan kombineer en dan kan ons 'n loflied tot U eer sing. Dankie vir die gawe van oordenking, van stil word, van luister, van deurspoel, van dit wat U vir ons wil sê, om dag en nag te oordink. Dink aan Psalm 1, ons dink aan Joshua 1, dink aan Filippense 4 vers 8. Here, dankie daarvoor. Ons loof en ons prys U vandag. Dankie dat U ons elkeen se gebedslewe verryk deur dit wat ons hier hoor. Mag jy die genade, die liefde en die teenwoordigheid van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees ervaar. Amen.